So, dit is Free Tip Friday met digitale bemarking. Die van julle wat my nie ken nie, my naam is Lindy, ek's 'n digitale bemarker en ek help individue en besighede om hulle eie aanlyn digitale bemarkingplatforms te begin. So as jy op die lyn sit vandag, het ek vir jou so 3 tips van wat ek nie noodwendig geweet het toe ek met my digitale bemarking journey begin het nie. So hier is hulle nou. Tip 1, kies 'n goeie mentor. Jou mentor bepaal jou sukses. Kies iemand met passie, kies iemand wat energiek is, kies iemand wat jou hand vashou en jou leiding gee deur jou stap vir stap leerproses en jou groei van jou digitale platform. Dis crucial. Stap nommer 2. Daag op. Daag op en wees konsekwent. Elke liewe dag is jy die CEO van jou eie besigheid. En as jy 'n CEO is, is daar nie tyd om nie op te daag nie. Jy moet present wees. Jy moet presies weet wat aangaan en jy moet seker maak dat jy elke dag die opleiding wat jy gratis ontvang, sowel as die mentoring elke dag. Op hierdie community kry jy elke dag mentoring. Jy kry elke dag opleiding op nuwe topics soos sosiale media trends ensovoorts. En derdens, ouens, neem kennis. Hierdie is nie 'n oornag jy word in 10 sekondes ryk situasie nie. Wees realisties, stel vir jou realistiese doelwitte en maak seker dat jy commit. Jy moet accountable wees. Jy moet altyd accountable wees en jy bepaal jou eie sukses. So as jy elke dag opdaag, jy 2 ure 'n dag beskikbaar en jy's lus om nuwe skills en kennis op te bou oor digitale bemarking, kan jy my kontak en ek deel daai gratis blueprint met jou. En verder kan jy my met liefde kontak op my selnommer, vir my e-mail stuur en ons kan meer gesels oor hoe die hele blueprint werk en wat jy alles van my kant af nog addisioneel wil weet. Ek hoop julle het 'n amazing dag en onthou, verandering vereis aksie. En aksie lei tot sukses. So, stuur vir my daai e-pos, stuur 'n WhatsApp, gaan kyk selfs na my webwerf op my bio. Ek's hier om te help. Hoop julle het 'n awesome dag.